is Mila daar en ek is hier saam met my vriendin Ansu, Visser. Ja. Woehoe. Ons is hier by NuSkinnovation en ons gaan 'n paar treatments kry. So, treatments. Kom join ons. Kom, gaan net pret wees. Lekker. Dit was nou vir jou ongelooflik. Pret. Ons altyd is ready for dates. Ons altyd is. Maar nie dat ons mans nodig het nie. Nee, ons is independent. Ons is independent mensies, mooi meisies, wat mooi na onsself kyk vir onsself. Dis net 'n bonus vir die mans. Okay. Nee manne, nee manne. Gaan nie weer lê nie. Gaan oor ons maar kom. Doen dit. Cool. Jy te wag. Kyk my NuSkinnovation. Snoe. 1% Ek kan sien hoe nie